Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte gaan vir ons gemeente se instandhoudingsfonds. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae instandhoudingsfonds. Maandagmiddag om 5:00 oefen die koor by die kerk en ek het so voeltjie hoor fluit dat hulle besig is om vir die Kerssangdiens te oefen. U kan ook alreeds op u kalender aanteken dat die Kerssangdiens hierdie jaar die 14de Desember op 'n Sondag aand om 7:00 gaan wees. Dan Woensdag, die 15de Oktober, is dit ons gebruiklike voorbidding by die kerk. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Marie Wessels, Christa Jordaan en Abel Coetzee wat die afgelope tyd oorlede is. Ons bid die Here se krag en vertroosting oor hulle families in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. Namens die kerkraad wil die feeskomitee graag vir elke lidmaat wat 'n bydrae gelewer het om ons gemeentefees suksesvol te laat afloop, uit ons harte bedank. Dankie vir elke bakker, skinker, verkoper, leier, kopers. Sonder julle sou ons dit nie kon regkry nie. Baie dankie vir goeie gesindhede. Baie dankie dat julle saam met my hande gevat het. Elke dag, niks was ooit te veel nie en dit was altyd net gewillig. Baie dankie daarvoor. Dan wil ons graag eer aan ons Hemelse Vader gee. Ons dank hom vir sy genade en dat hy altyd ryklik in ons behoeftes voorsien. Alle eer word aan die Here gegee. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.